Behandri Booysen is tans die enigste persoon in Suid-Afrika wat aan progeria ly. 'n Seldsame verouderingssiekte waaraan slegs 1 uit 4 miljoen mense wêreldwyd ly. Tog staan sy deesdae op 16-jarige ouderdom sterk en inspireer sy tienduisende mense met haar positiewe houding, veral op sosiale media. Sy is Behandri, 'n tienermeisie met tienergewoontes, belangstellings en drome. Een van 4 kinders, 'n planmaker en selfdoener. Maar tog is daar iets wat haar van haar ouderdomsgroep onderskei. So vertel vir my 'n bietjie van die Booysen familie, want julle is nogals groot. Ons het 4 kinders. Oudste is Jaco, hy is 32. Herman is nou 31. Ruben 23 en dan Behandri is 16. So Behandri is eintlik 'n laatlammetjie dan nou. Ja, na Ruben, ja. So vertel vir my 'n bietjie van Behandri toe self verskyning gemaak het. Toe het julle nou uiteindelik julle dogtertjie. Ja, dit was baie exciting moments geweest. Baie opgewonde, is het al geweet, is 'n dogtertjie van die begin af. En ja, het was baie nice geweest en sy was pragtig. En wanneer het julle toe besef iets is 'n klein bietjie anderste? Sy was so 4-6 weke oud geweest. Mens het net gesien sy het op haar vel het sulke babbeltjies geraak. Dit lyk soos, ek weet nie, sulke blaasies. Amper soos skubbe. Ja. En toe wanneer het julle besef dat okay, sy nou progeria het? Die dokter by die universiteit het haar gesien op 6 maande. En van daar af het sy het verskriklik baie sosiale stamboom gemaak van die familie met siektes en goeters. En sy het toe van daar af dit gevat en elke paar maande haar gesien en of ons 'n diagnose gegee, dit was na haar eerste verjaarsdag. So vir mense wat nou nie weet nie, wat presies is progeria? Enige ou se kind kan dit hê. Dis nie genetiese oordraagbare siekte nie. Sover ek verstaan, ek is nie baie geïnteresseerd in die medies nie, maar in die DNA en die eerste tipe selletjies is daar iewers 'n shot, so daar's iets fout daar. Ek dink die mees sigbaarste ding van progeria is natuurlik die veroudering. Yes. So hoe werk daardie presies? Ek dink dit wissel. Dis tussen 6 en 10 jaar. 6 en 10 jaar vir 1 jaar. wat hulle verouder per jaar. Sy kry amper of die kwale wat ouer mense sal kry, né? Ja, haar eerste beroerte was toe sy 6 was. Toe sy graad 1 was. En daarna het sy weer ingegaan in graad 2, graad 3 en weer in graad 4. Ja. As 'n ma wat so lank gewag het vir 'n dogtertjie, waar is 'n mens se kop op daai stadium? Ag, jy dink soos goeters. Dit is so. Sy gaan nooit kan trou nie. Die groot ding is wat daar droom is, sy wil trou, Behandri. Sy wil 2 kinders hê en sy wil onderwyseres wees en ons weet, maar sy het 'n droom. Dit is wat ek dink. Sy weet dit, maar sy sê dit nie, maar sy het nog steeds daai drome wat sy het op die einde van die dag. Ek weet ons ook 'n man wat 29 geword het met progeria. So wat is die gemiddelde ouderdom wat hierdie mense word? Ja, Leon Botha was in die Kaap gewees. Ek dink hy was 26 amper 27 jaar oud. Ons het hom ook geken. Hy het vir my gesê, moet daar nooit in 'n spesiale skool sit as hy klein is. Hy sit daar in 'n gewone skool. Sy sê want julle dink ons kan nie cope nie, ons kan cope. En ja, sy sê mos sy wil 27 of 29 word. Okay. Dis haar droom. Wat is die gemiddelde ouderdom wat mense met progeria word? Wetenskaplikes sê wat tussen 14 en 16 jaar oud. Regtig? So elke jaar is 'n gift. Dit is elke dag, ja. So hoe gaan 'n mens dan as hy gediagnoseer is met so siekte? Wat is die volgende stappe van daar wat mens volg en wat mens aanpak? Ons het maar besluit jy vat dag vir dag. Jy kan nie nog stil staan behoop jy en huil nie. Want jy moet aangaan met jou lewe. Jy het nog ander kinders ook. En ons het maar besluit, okay, ons sal dag vir dag vat en ons sal hom maar net groot maak soos ons anders kinders groot gemaak het. Streng. En Streng. Ja. So toe het ek nou opgekom by Foundation in Amerika. En ons het ek dink 4 jaar oud toe gaan ons oor see en ander kinders ontmoet en ouers en so. Dit help baie. Ja. Want jy sien hulle nie, want hulle is nie hier nie. Hoorie, vertel vir my 'n bietjie hoe progeria jou lewe verander. Dat leer mense dat al like je anders is nog steeds een normale persoon. En dit moet nog steeds van al naar mensen wat buiten uitgaan. Dat al like mensen anders met al condities. Ons is nog steeds normale mensen en ons kan niet helpen ons likes en ons is te gepraat over nie. So wat is jou grootste droom vir jouself, Behandri? Mijn grootste droom op die oomblik is maar skool klaar maak en gaan studeren voor onderwijs.
Sy is 'n groot ster op die sosiale media platform TikTok en spog al met meer as 120.000 volgelinge. Boonop bedryf sy ook reeds haar eie besigheid deur allerlei items te verkoop wat sy self maak. Hallo julle. Hoe gaan dit met julle? Kyk wie hang saam met my vandag. Is ons nou op TikTokie? So wat behels jou TikTok alles? Want ek weet mense kry mos verskillende mense, kry mense wat grappies vertel, wat dans. Ek het al gesien die mense like nie eintlik my video's kyk nie, dis meer om vir my daar vir my om die lives te doen, nie vir my video's nie. En wat vir my lekker is om live te gaan, want soos as ek video's met julle gesien, die mense wat hate comments, soos hulle die hate comments bly daar, want ek lees my comments, my video's comments nie. So dan bly die comments daar. Waar die mense op my lives word gemute en dan kan nie weer comment nie. Jy praat nou die hele tyd so van hate comments en ek dink dis enige iemand wat deesdae op sosiale media is, kry dit die hele tyd. So hoe hanteer jy sulke goedes? Ek verstaan my nie daaraan nie, want ek weet daar's meer, ek sê supporters as haters en dit is my, wel ek weet wat wat die waarheid is van my. So vertel vir my 'n bietjie van jou 16de verjaarsdagpartytjie verlede jaar, want ek weet dit was 'n groot storie. My rok was gemaak en nou Botha. Ek het vir 40 stuk van die rok en toe gaan ons vir metings en my make-up was gedoen deur 'n vriendin van my en my hare was ook nog gedoen. Daar was TikTok mense daar gewees ook en die res van my mense was nog familie en vriende gewees. So ek weet jy is ook betrokke by ander liefdadigheidsorganisasies en jy het al vir mense baie geld ingesamel op TikTok. Rock of Hope, wat is dit? So Rock of Hope, hulle vat kinders in wat sy ouers hulle nie wil hê nie. En alle vat die kinders en hulle sorg vir hulle dat hulle aangeneem word. Ek het by hulle begin volunteer en toe ek net begin TikTok en ek sien almal soos so geld in vir mense en toe sê ek gaan dit probeer en ek het op die einde oor die 19.000 rand ingesamel op TikTok van die 31 Desember af tot en met einde Januarie toe. Wanneer sy nie 'n wafferse TikTok-ster is of mense met haar storie inspireer of haar besigheid bedryf nie, hang Behandre graag saam met haar boesemvriende Dylan en Dominique uit. So waar het julle twee vir Behandre die eerste keer ontmoet? In die laerskool in graad R. Ja. En wat was julle eerste indrukke van haar gewees, Dylan? Toe ek haar eerste keer gesien het ek net wel gekyk as 'n normale mens, nie soos die ander kinders wat soos wil gaan kyk en sê oor hy's 'n ander tipe meisietjie wat van iewers anders afkom nie. Dit maak my baie seer dat mense haar sleg kan sê want sy het 'n baie groot hart en 'n sagte hartjie en sy gee baie om vir almal. So dit maak my baie seer dat hulle haar so sleg as sy al ken hulle nie. Wat bewonder julle die meeste van Behandre? Die feit dat sy mense vergewe al maak hulle seer. En dat sy nie dat dit haar nie pla dat die mense haar so seer maak nie en dat sy net baie omgee. Hoe het jy besluit op die naam van jou besigheid? Die uniek is vir my ding in die wêreld want daar's baie kinders wat 'n kondisie het wat nie ons is perfek en ons is uniek en dit is hoekom ek die uniek uitgebring het en hoekom ek uitgekom het met Unique Creations. Pieter, ek weet sy draai jou absoluut om haar pinkie. Hoe so? Sy is my enigste dogter. Sy is my angel. Sy leer ons baie van geduld, moed en die nuwe siening in die lewe van dag vir dag. Sy maak dit vir ons moeite werd. Wat is julle boodskap vir mense wat vandag kyk en partykeer 'n wanpersepsie het van mense wat uniek is en nie soos ander is nie? Sien haar net as 'n normale persoon en enige ene wat al is dit nie net Behandre die kondisie wat Behandre het nie, maar ander kinders ook. Hulle is normale mense. As jy haar in die dorp sien, groet haar, moet haar nie net aan haar staar nie. Vat haar as 'n goeie voorbeeld vir ons almal. Behandre, so wat is jou boodskap vir die mense daar buite? Die reg te doen vir elkeen in die lewe en elke liewe kind daar buite wat 'n ander kondisie het en het nie die kondisie as hy die Here nie gedink het alles sal dit kan hanteer nie. En ek wil net vir al die ander mense daar buite sê 'n mens moet net positief bly en glo en as jy nie glo nie dan gaan jy nooit kan positief bly nie.
dit is alles in die Here se hande wat gaan gebeur die volgende dag. 'n Mens kan nie help as om stom geslaan van bewondering toe te kyk nie. Sy mag dalk 'n klein meisie wees, maar sy het die hart van 'n leeu, 'n dapper held en 'n ware voorbeeld vir ons elkeen.